Genesing van wonde. Almal het wonde wat hulle saam met hulle dra. Ek onthou mense in my lewe wat ek vertrou het, hulle rug op my gedraai het. Dit maak seer en dit bly by my. Ons kry seer en hierdie wonde word selde genees. Ek dink aan mense wat deur hulle vernote ingedoen was, verhoudings wat seer gekry het en blywende wonde gelos het in elke een van ons. Sielkundige stem saam dat ons net wonde kan genees as ons dit na die oppervlakte bring en dit reguit in die oë kan kyk. Paulus het in sy brief aan die Romeine hierdie essensie van gesonde Christen wees vir my duidelik gemaak. Romeine 12 vers 14 sê, Seën julle vervolgers, ja seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Paulus praat hier van die riglyne van 'n Christelike lewe. En wat hy sê, is dat ons die mense en die dinge wat vir ons wonde gee, moet seën en hulle nie vervloek nie. Dit is asof Paulus ons nooi om nie weg te draai van wat ons vervolg nie, maar om na dit toe te draai. Gesonde Christen wees in die pandemie is nie om weg te draai van die goed wat jou vervolg nie, maar om het in die oë te staar, sodat dit jou kan genees. Kom ons bid saam. Here, gee vir ons die moed om ons seer van die pandemie in die oë te staar. Help ons, Here, sodat ons meer en meer heel kan word in tye van gebrokenheid. Amen. Mag jy jou wonde in die oë staar om genesing te kry in die tyd van gebrokenheid.